Drakensbergen. Kijk hoe mooi lijken die bergen. Het is prachtig. Het is zo wit. Ik kan alles zien. Dat is veel bergen hier zo. Nou, dat is eigenlijk veel bergen hier rond. Wel, ik denk die trailers zal mij screen worden. Ja. Net zo voor hier die trok, rijd daar een Lamborghini. Hallo en welkom bij ons YouTube kanaal. In hierdie video moet ons 2 nagte in Clarence spandeer. En dit was ook die eerste keer op ons hele padrit wat ons in die Vrystaat gebly het. Amazing. Een van die moeilijkste dinge deesdae, vandat ons vir Bolt teruggekry het, was of is om akkommodasie te kry wat troeteldier te plaat. So in Clarence het ons hierdie oulike huisie gekry op Airbnb, wat onder toe. So this is now by Timbers Crawl and Clarence. It's playing here. Hi, Siki. Oh, cute. Cottage. So ons is veilig in ons pet-friendly Clarence huisie. En allemaal is baie tevrede met hulle plekkie. Bolt dink, hierdie is the best place ever. Ja, Bolt is hier. Vanoggend gaan ons 'n bietjie stap hier in Clarence. Ons gaan na die dam toe. Ons gaan eerst die parkrun route stap. Dit is 'n koue dag, so ons gaan nie swem in die dam nie. En almal is verskriklik opgewonde. Ik ga recht naar die kwast tot de abedie, dat hier is het vaat.
parents is nie heeltemal onbekend gewees vir ons nie. Toe ek en Pieter getrou het 17 jaar gelede, het ons wittebrood in Clarence gehou en spandeer, bedoel ek. En ons het 'n paar keer daarna weer Clarence toe gaan, want dit is nie 'n ver pad van Pretoria af Clarence nie. Jy kan maklik soontoe ry en die naweek daar spandeer. Maar die kinders was nog nooit daar nie. So dit was nou nogal vir hulle 'n lekker avontuur om die interessante rotsformasies te sien. Clarence is 'n lekker klein dorpie wat so 'n regte kunstenaars atmosfeer het. En sal dit definitief aanbeveel vir enigiemand. Daar was 'n hele lysie van goed wat ons graag wou doen in Clarence, maar ons het net 2 nagte daar spandeer. So ons het basies net dump toe gegaan. So ons gaan nou lekker swem hierso by hierdie dam daarvoor. Ons so, nou net begin stap. En ons gaan lekker sundowners drink. Lekker wees. At the dam. And now Wies is going to go swims. And there is my weird brother Declan the Kluter. He said they can fire on the car, this is your name. They can eat on the mess. Declan! Come on. Is dit ooit ver? Tot by die waterval. Kom ons weer kom. Ons gaan eers tot by die waterval stap en dan gaan swem. Ag, come on. Nee. Ons is lekker warm. Ons gaan gou eers die waterval soek. Klere uit. Kijk maar, is klaar in die dam. Bolt, gaan jy swem?
Maar kom. So daar is 'n voordeel daaraan in hierdie druin klip, dat jy nie die klank hoor op hierdie oomblik nie. Want wat hier aangaan is absolute hysteria. Want ons sien toe, Bolt het ons agtervolg. En van deur aan die ander kantste deel van die dam, gil en skree ons toe op Pieter, om die druin neer te sit en in te spring en vir Bolt te vang aan hierdie kant van die dam. En hier gooi hy toe net die druin toe met 'n handdoek. En kom red ons arme ou Woefie. Bolt, sê vir die mense wat lekker is om te zwem. Is het lekker om te zwem, Bolt? So, ons het nou lekker geswem. Bolt het daarom nie verdrink nie. Ons het in daai damp geswem. En Bolt is baie dom. So, wat denk ons van Clarence? Ons denk het is baie lekker. Het is een mooie plek. Ek dink is baie mooi. En hierdie staproete is baie lekker. Ek dink ons sal weer met terugkom en bietjie langer bly. Ons kon nie by die Cathedral Cave uitkom nie. Want Golden Gate sê jy met 2 of 3 dae voor die tyd boek. Nou, hoe wil hulle hê met ons dit doen as ons net 2 aande hier slaap? As net 2 dae is. So dit is 'n groot bummer vir my. Nou het ek nog iets op my lysie, wat nie afgetik kan word nie. Krisis. Rits een krisis op die ander. Waarom te gaan stap? Wanneer om te gaan stap? Wie gaan saam stap? Zwaar. Maar nou drink ons net donker druiwesap vir 'n sundowner. Dis wijn. So daai, dit is dit vir ons Clarence video. Dankie dat jy gekyk het.